Hallo, mijn naam is Pieter en ek is van Where is Hope Ministries. Vandaag gaan ons praat oor hoe om in die Heilige Geest te wandel. Hoe om in die Heilige Geest te wandel. Doelstelling. Die doel van hierdie sessie is om te communiceren oor hoe om in die geest te wandel as 'n oomblik vir oomblik ervaring. Leerdoelwitte. Hierdie sessie sal jou help om te verstaan hoe om met die geest vervul te word. Verstaan wat jy kan doen om voorbereid te wees vir geestelike konflik. Verstaan wat jou regte as kind van God is. Verstaan wat het beteken om deur geloof te lewe. Almal kan 'n vol, oorvloedige, doelgerigte en betekenisvolle lewe ervaar. Sal jy graag wil weet hoe om 'n volle, oorvloedige, doelgerigte en vrugtige lewe vir Christus te ervaar? Yes, jy kan. Watter groter belofte kon Christus aan Christene gebied het as die versekering om daagliks in die gees van Jesus Christus te staan en 'n oorvloedige en vrugbare lewe te beleef? Die Christelike lewe is nie kompleks of moeilik nie, maar dit is 'n paradoks. Dit is so eenvoudig dat ons oor die eenvoud daarvan struikel. En aan die ander kant is dit so moeilik, want dit is 'n bonatuurlike lewe wat net Christus kan leef. Die geheim van die Christelike lewe is om in die krag van die Heilige Gees te wandel en sodoende die Here Jesus toe te laat om sy oorvloedige lewe in en deur ons te lewe deur sy opstanningskrag. As mens die Christelike lewe probeer leef in eie vleeslike poging, word dit kompleks, moeilik en selfs onmoontlik om te lewe. Maar as ek die Here Jesus nooi om my lewe te beheer, dan leef die Here Jesus eenvoudig sy oorvloedige lewe binne my en deur my in al sy opstanningskrag. Die lering van ons Here is eenvoudig en verstaanbaar. Selfs nuwe Christene kan verstaan hoe om deur die Heilige Gees vervul en beheer te word. Een, maak seker jy is gevul met die Heilige Gees. In Efesiërs 5:18 word ons beveel om met die Heilige Gees vervul te word. Wat beteken om deur die Heilige Gees beheer en bemagtig te word. Geestelike asemhaling is die sleutel om God se geestelike voorsiening vir die oomblik vir ons toe te eien. Van oomblik tot oomblik vir ons toe te eien. In die diagram sien ons in die linkerkant die geesbeheerde lewe, waar Christus in beheer van die lewe is en die self is ontroon, en die aktiwiteite van die lewe is georden, en het wys na Jesus. Nou hierdie geestelike mens, wanneer hy in ongeloof leef, of wanneer hy sonde doen, of in ongehoorsaamheid met die Here leef, dan verander hy in 'n vleeslike Christen, waar die self op die troon is
en Christus is ontroon en die levensaktiwiteite is sommer deur mekaar. Hoe kan die vleeslike Christen weer geestelik word? Hy word geestelik, 'n geestelike Christen, deur belydenis. Belydenis van sonde. En hierdie belydenis van sonde noem ons geestelike asemhaling. Die beoefening van geestelike asemhaling stel ons in staat om hierdie op en af emosionele ervaring te stop en om die oorvloedige Christelike lewe te geniet wat Jesus beloof het in Johannes 10 vers 10. Asemhaling bestaan uit twee aspekte, uitaseming en inaseming. Uitaseming deur belydenis van ons sonde, met God daaroor saam te stem. Eerstens, jy erken, met ander woorde, jy stem saam met God, dat ons ongehoorsaamheid sonde is. Met ander woorde, jy erken dat jy het verkeerd gedoen. Dan erken jy dat Christus reeds vir ons vergewe het deur sy kruisdood en die vergieting van sy bloed vir ons sondes. Met ander woorde, jy sê, dankie Here, dat U reeds vir my sonde betaal het. En die derde gedeelte van uitaseming is die wegdraai gedeelte, verander ons houding jeens die sonde en ervaar 'n verandering in gedrag, die instaatstellende krag van die Heilige Gees. Na uitaseming kom inaseming deur die volheid van God se Gees deur geloof toe te eien. Hoekom moet ons inaseming doen? Dis 'n opdrag en dis sy wil is dat ons met die Gees vervul word. Hy wil hê ons moet met die Gees vervul word. Efesiërs 5 vers 18. En dan is daar natuurlik ook 'n belofte aangekoppel, is dat hy altyd ons versoeke verstaan wanneer ons volgens sy wil bid. Soos jy sê, Here, neem weer beheer van my lewe oor, dan sal die Here dit doen as gevolg van sy belofte. Ons moet verwag dat die Heilige Gees ons sal vul en bemagtig op die gesag van sy opdrag en sy belofte. Wanneer ons gelowig word, kom die Heilige Gees reeds sy woning in ons maak. Ons kan dan vir hom sê, ek gee my lewe aan U oor en deur geloof sal ek in die volheid leef. Wanneer 'n Christen tot gelowig, 'n gelowige word, kom die Heilige Gees en hy neem sy intrek in die Christense lewe. Geestelike Christene kan egter wêrelds word. Hulle kan vreeslike Christene word wanneer hulle 'n gesindheid van ongeloof ontwikkel. Ons moenie toelaat dat sondes in ons lewens ophoop nie. Moenie na gevoelens soek of afhanklik daarvan wees nie. Wees voorberei, die tweede groot punt, vir geestelike konflik. Alhoewel ons voorbereid moet wees vir geestelike konflik, moet ons ook onthou dat die stryd nie ons sin is nie, maar die Here sin. Daar is drie magte wat oorlog voer teen elke gelowige. Die wêreld, die vlees praat ons van versoeking. Die aanvanklike indruk om iets in stryd met God se wil te doen is nie self sonde nie. Die konflik word opgelos
als ons voortdurend oorgee aan die beheer van die Gees. Die versoeking is dus die aanvankelijke behoefte om verkeerd te doen. Maar dit is nog niet zonde nie. Dit wordt zonde wanneer jy oorgee, dan wordt het zonde. En dan ons derde vijand is die duivel. 1 Petrus 5 vers 8. Ken jou hulpbronne, die derde hoofpunt. Ken jou kracht als een kind van God. Dit is onmoontlik om ons kracht in Christus te kennen en te ervaren, zonder om tijd samen die Here deur te brengen. Net Hij is die bron van ons kracht. Drie dingen: jij leest je Bijbel, jij bidt, je gaat kerk toe en naar andere christelijke activiteiten. Ons is slechts in staat om die christelijke leven te leiden door die kracht van Jezus Christus, wat ons door sy Heilige Geest daartoe in staat stel. Soos ons hulpbronne in Christus verstaan en gebruik, word ons door die Heilige Geest in staat gestel om die vrugbare getuies te wees wat Hij ons beveel het om te wees. Dit is belangrijk, jy moet ook begin getuig. Selfs vorige week was ik voor 10 minuten vroeg bij die bank, het ek daar aangekom, en een ander oudere dame het ook daar gestaan. En ik het begin om met haar te getuig. Ik het haar gevra of zij al vir Jesus in haar leven genooi het. Ouwens, dit is nie makkelijk om te getuig nie. Dit is een wilsoorgave, jy moet een besluit neem. Jy gaan met iemand praat oor Jesus, maar vanself sal het nie kom nie. Die opstandingskracht van Christus is beskikbaar vir alle christene om te help om die groot opdracht uit te voer. Die Here Jesus het die disciples opdracht gegee om die wereld in te gaan en die evangelie te preek, met die behoefte, belofte, dat hij altijd bij hulle sal wees. Hy het gesê, aan mij is alle gezag in die hemel en aarde gegee, gaan maak disciples in al die nasies, enzovoorts, enzovoorts, en leer hulle hier die nieuwe disciples, om al die opdrachten te onderhou, wat ek julle geleer het. Dit is die groot opdracht wat jy lees in Matteus 28 vers 18 tot 20. Deur aan Christus toe te gee, word ons nie marionette nie. God dwing ons nie om hom te gehoorsaam nie. Maar hoe meer ons hulpbronne in Christus verstaan, hoe meer sal ons begeer om sy wil te doen. So ons kan nog self keuses maak. Lewe deur geloof. Ons lewe nie volgens ons emotionele ervarings nie. Ons lewe deur geloof. Geldige emotionele ervarings is een neveproduct van geloof en gehoorzaamheid. Johannes 14 vers 21. Om na emotionele ervarings te soek, ontken jy Godse opdrag om deur geloof te lewe. Die voorwerp van ons geloof is God en sy woord. God beveel ons om al ons bekommernisse op hom te plaas. Dit is verseker so, Christene het ook probleme, maar hulle word beveel om dit alles vrylik op die Here te plaas.
Die beste manier om geloof te demonstreren is om hom en alles te danken. Het jy al geleer om te zeggen dankie Heere wanneer jou hart gebreek is? Jy mag zeggen dat net het dwaas onder sulke omstandighede aan God dank sal gee. Maar als God ons opdracht gee om dankie te zeggen, dan is daar een goeie rede daarvoor. Hier is een van die opwindendste lessen wat ons kan leren om te zeggen dankie wanneer dingen verkeerd gaan. Ons lees dit in 1 Tessalonicense 5 vers 18. Laat ons aan alles dankbaar moet wees. Vandat ons soggens wakker word, totdat ons saans gaan slaap, moet ons met God wandel. Hom vertrou en dank voor alle omstandigheden van ons leven. Samenvatting. Indien jy belangstel om oomlik voor oomlik in die volheid en kracht van Godse geest te loop, moet jy zeker wees dat jy deur die geloof met die geest vervul is. Dit is gebaseerd op Godse opdracht om gevuld te worden. Gereed wees vir geestelike konflik. Die vijand is een werkelijkheid. Die wereld, die vlees en die duivel zal jou altijd aanval. Jou hulpbronne als kind van God ken. Ons kracht moet van die Heere kom. Ons moet in hom bly. Deur geloof leef. Vertrouw dagelijks op sy kracht, sy wijsheid en sy liefde. Dank hom in alle dinge. Baie dankie. Mag die Heere jou seën.